Hey, hallo almal, Rutger le Roux hier en baie welkom by Farmspace Properties. Soos julle weet, ons is bietjie in die eiendomsbedryf ook nou saam met Farmspace. En dan nou doen ons een hoofsaaklik, julle sal sien hierbo is daar so 'n virtuele tour van die plek waar ek tans is en dan ook indien enige ander agent die plek waar ek is as jy sien jy het 'n koper vir hom asseblief kontak my ons gee vir jou al die inligting ons laat jou graag hom bemark ons wil nie die plek bemark nie ons wil hom verkoop right ek is so 50 km van Brandfort ag van Bloemfontein af by Brandfort die huis van die plaas is 'n kilometer van Brandfort se hoofstraat af so hy is omtrent in die dorp Great, so jy het veiligheid wat in die dorp is omtrent en jy het 'n 3 slaapkamer houthuis wat jy koop vir 2.75 miljoen, dan kry jy 225 hektaar se prima beesveld by. Jy sal sien hoe mooi lyk die gras op hierdie oomblik, is 'n verskriklike mooi jaar, maar nog steeds, dis nie die meeste bees wat op hierdie plek al geloop het nie en hier loop dan 76 koeie. Wat daar het hulle paar kalvers geval, die res gaan 'n bietjie later kom, so die plek word bewy en jy sal sien hoe mooi lyk hy nog steeds. Langs die pad, daar is soos 'n stukkie wat die plaas grens teen die Brandfort Bloemfontein pad, word hy pragtig mooi gesny vir omtrent 40 meter wat die brandbaan baie mooi doen en dit wys net hoe plat die plaas is. Jy sal sien hoe mooi word hy gesny en hoe mooi egalig word is dit moontlik om hom te sny. Dit is omdat die plaas so plat is. Ons en nou het ek met die boer gepraat. Die hoogste val tot die laagste val is nie meer as 10 meter nie. Die plek is lekker plat. Julle sal sien hier agter my is lekker bos. Die plek is baie geskik om ook te omskep in 'n wildsplaas. Daar's nie wildsheining op die oomblik nie, maar die moontlikheid is baie hoog daarvoor. Indien jy belangstel in hierdie plek, gee my asseblief 'n lykie, my nommer is hierbo. As jy agent is en jy het moontlike koper vir die plek, gee my 'n lykie, my nommer is hierbo. As jy self wil kyk, voor hierna toe kom of voor jy my bel, klik op die virtual tour. Jy kan baie mooi die plek sien. Jy gaan nie in die huise in kan gaan nie. Maar dit is altyd, ons gaan nooit in die huise in op die virtual tour nie, want dit gaan maar oor veiligheid. En dan ook Daarso is nie, ek het nog nie eers genoem van die baie mooi veehanteringsfasiliteite wat hier is nie. Plus hierso is op hierdie stadium gemaklik 12 soe wat varke geboer word. Lekker naby die huis, maar hy so geontwerp dat die reek nie regtig huis toe gaan nie. Plan niks nie. Dit is moontlik om hierso 'n regte besigheid, 'n boerdery aan die gang te sit. Geef my asseblief 'n lykie, ek help jou graag. Groete.